Daar's hy, goeiemôre. Nou staan ek hier by 'n lekker, lekker kuierplekkie hier by OFM. Ons gesels met Jolanda. Nou hierdie ouens vier ook hulle 40ste verjaarsdag en hulle het baie lekker goedjies om te verkoop, klere ensovoorts. Jolanda gaan bietjie met ons alles deel wat hierdie ouens het en wat hierdie ouens gaan doen vir ons vandag. Jolanda, hoe gaan dit? Hallo, dis die eerste dag van Grain SA se Nampo Oesdag en dit gaan goed. Hierdie is Oscar en natuurlik, soos jy gesê het, 40 jaar van die klank van jou lewe. Jy moet dit by Nampo kom vier saam met ons. Op die oomblik staan ons in die stoor en in die stoor is waar jy na memorabilia kan kom kyk, waar jy saam met ons terug kan stap in tyd. 40 jaar van radio, wat 'n voorreg. Dan natuurlik hier by OFM se opstal, dis wat ons hele plek hier noem, is daar die OFM closet. Kom kyk wat hang in ons kas. Hier is iets vir almal, is 'n bakkiearm of soos hierdie pragtige koptop wat ek aan het. Dit is vir ons 40ste verjaarsdag en dit staan vir Sound of Your Life. Ook OFM saai uit regstreeks elke dag van 9 tot 6 en dit beteken jy kan al die mense in die span kom ontmoet en luister na baie belangrike insetsels oor landbou. Dis OFM se belangrikste week in 'n jaar. So dis vir ons so awesome om in die hartklop van landbou te staan op Nampo Park. Heerlik om by Grain SA se Nampo Oesdag te wees. Jolanda, baie baie dankie. Raad julle, en dit is nou Jolanda hier by OFM. Wat 'n ongelooflike hart wat die mens het. Soveel vreugde en vrede wat sy hier bring. Kom kuier vir haar. Sy sien uit om julle te ontmoet. Ek is Hanu van Farm Spice. Mooi dag.